Nou ek het gesê ons funksioneer 95% vanuit ons onderbewussyn. Dis positief of negatief. Nou ons onderbewussyn programme word vasgelê sintuiglik deur dit wat ons sien, hoor, proe, ruik en wat ons voel, ons ervaring. En hoe hoër die emosie tydens 'n ervaring, hoe dieper en hoe vinniger is die vaslegging in ons onderbewussyn. En dit is positief of negatief. En nou ons kan vandag met eerlikheid sê, nie al ons programme is negatief nie, maar wie ons bly in so 'n negatiewe wêreld dat die meeste van ons programmering, die groter meerderheid, as ons nie op ons hoede is nie, is maar negatief. En dis hoekom ek wil op 'n punt kom waar ons kan dit verstaan en dit kan identifiseer en met 'n doelbewuste keuse in 'n rigting kan gaan sodat ons nuwe positiewe programme in ons onderbewussyn kan vas lê.